keer weer saam met jou vandag. Jy ken die verhaal van Noach waarschijnlijk baie goed, Genesis 6 tot 9. En Noach kry hierdie absurde opdracht om in een tijd van inperking in te gaan. En sy inperking was waarschijnlijk meer as 100 dae. En hy kry nie 'n volledige plan nie. Hy weet nie wanneer hy gaan uitkom in die tijd van inperking nie. Hy weet nie wat daarna gaan gebeur nie. Al wat hy weet is, hy moet bou en hy moet wag. Het sal miskien 'n goeie werkwoord wees vir jou in hierdie tyd. Wag. Noach was by God gewees en het hom elke dag in die hele proces gehoorsaam. Ek en jy is ook in 'n ark situasie, in 'n tyd van inperking. En het is moeilik rondom ons. Die water is bezig om te stijg. Het is onzeker. Ons weet nie wanneer ons gaan uitkom nie. Ons het nie 'n 5-punt of 'n 10-punt plan vir die volgende 3 of 6 maande nie. Ons weet nie. En in hierdie tyd van inperking, in hierdie ark waarin ons is, kan ons een van twee goed doen. Of ons kan wees soos die mense in die tyd van Noach. Gaan lees bietjie in Matteus 24 vanaf vers 27 en aan. Hulle het geëet en gedrink en getrou en normaal aangegaan met hulle lewe, asof hulle niks vermoed en hulle van niks bewus was nie. Of ek en jy kan doen wat Noach gedoen het. Hy dieper in sy ark ingegaan, in sy binnenkamer. Dis wat ek en jy moet wees. Om met God te ontmoet. Om regtig om van aangesig tot aangesig te ontmoet. Die Hebreeuse woord is yada, om een met hom te wees. Om hom persoonlik te leer ken in hierdie tyd. Sodat jy geestelik sterk kan word vir die aanslag wat kan kom. Dat jy geestelik sterk kan word vir 'n wêreld wat jy moet trotseer, wat waarskynlik nie weer dieselfde gaan wees nie. Dat jy geestelike dissiplines weer sal vestig. En wanneer daar sonde in jou lewe is, dat jy met dit sal handel. Kruip dieper in jou ark in om met God te ontmoet.